Die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdige hardloop daarin en word beskud. Dit is soos die evangelie, dit is eintlik 'n storie. Dit is nie soos die briewe van Paulus wat hy eintlik vir 'n gemeente skryf, maar kyk hoe mooi werk hierdie twee psalms saam. Want hy sê, net goedheid en guns sal my volg. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And surely goodness shall follow me all the days of my life. You see? And I will dwell in the house of the Lord forever. Nou hoor nou Psalm 10 van vers 1. The earth is the Lord and all its fullness, the world and those who dwell therein. Julle het dit nie gehoor nie. Want ek het dit gehoor, en ek kan dit nou vir jou wys. As ek het vir jou gewys dat jy dit nooit weer mis. Vers 6, Psalm 23 sê, and I will dwell in the house of the Lord forever. Dan sê Psalm 24, the earth is the Lord, and all its fullness, the world and those who dwell. Okay, my vertaling sê dwell, ek gebruik 2 keer daai woord. And those who live in it. The earth is the Lord, and all its fullness, and those who dwell in it. Nou wil ek net praat oor daai 2 woorde. The earth is the Lord, and the fullness thereof, and those who dwell in it. You see, daai woordjie dwell in Psalm 23 beteken bly. Dis hoekom die Afrikaans dit vertaal. En ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Maar dan sê Psalm 24:1 en almal wat daarin woon. Gebruik hy 'n ander woord is mooi, want die Engels gebruik dieselfde woord, maar die Hebreëus is nie dieselfde woord. En Afrikaans is nie dieselfde woord. Nou sê ek sal in die huis van die Here bly tot 'n lengte van dae. Nou daai bly ek kan nie glo. Daai woord bly in Psalm 23 is die woordjie soet. Sê dit saam. Soet. Lekker nie? Dis amper wat dit beteken. Het julle daar in julle huis ook dis toe op jou net? Nee. Met vroue man. Met haar man. As ons TV kyk, dan sit sy daar. As ons kuier, dan sit sy daar. As ons gaan eet, dan ons eet nie by tafel. Julle mag net sê ek het sê, julle sê ek het sê, dan ek sê dat nie. Ons eet nie altyd by tafel. Ons eet nie meer met TV. Dit is nog wel interessant, dit is verander. So, ons eet nie voor die TV, ons kyk die TV. Maar ons eet al die TV-kamer, dan sit ons op die sagte bank. Net lekker oor die eetkamer toe geblaar. Kom nie jongens hier in jou bene. Ja, ons sit op die sagte bank, ons eet op daar. As ons daar sit, dan tja myne bank. Sy sit, daai bank, 'n plek. Maar as hy gaan sit, dan sê hy soos.
Net later die mense ek sê die bank hoor. Die bank het gekry. Daai plek waar jy teruggaan na dit. Daai kant van jy sê. Daai kussing waar jy slaap. Daai kant van die bed waar jy lê. Net so. So. Daai is hy. Maar woord van 24, 'n ander woord. Daai woord. Ja, sag. Amper dieselfde ding, hè? So. Ja, sag. Maar ja, sag het 'n ander klank. Naby, maar sien heeltemal. Dit is kom, dit verskil. Die woord soek teken om te retreat. Nou retreat is wat ek doen as ek teruggaan na iets. Dis daai ding wat ek heeltyd na toe teruggaan. Dis daai bank wat ek soek waarop ek gaan sit waar ek veilig voel. Dis daai bank wat hy al my sê. Né? Hy sit net lekker. Dis nie 'n teruggaan na die begin nie. Dis nie 'n teruggaan wat sê ek gaan nou weer voor begin. Kan nie voor begin nie. Dis nie 'n teruggaan om voor te begin nie. Dis 'n teruggaan na daar waar ek veilig voel. Dis 'n teruggaan na daar wat ek ken. Na daar waar ek krag het. Ek kan as 'n twee dinge sê. My sosiale battery is nou pap. Ek weet nie as hulle dit in die Bybel sou skryf of so hulle dit skryf. Nou jy sê daar's nou sosiale media, né? Ons het goed. Kan dit gebeur? Nou is dit die ding. As jy nou wil agterraak, moet jy nou nie met sosiale media te doen kry nie, dan raak jy heeltemal agter. So nou, hierdie woord terug beteken nie om terug te gaan na daar waar ons begin het nie. Dit sê net retreat. Dis om so 3 agteruit te vat. Ja, daai is so cool. I will dwell in the house of the Lord. Okay. Sal teruggaan na daar waar pyn. Teruggaan daar soos die verlore seun wat geweet het. Nee. Daar my pa se huis is baie kos. Die diensknegte het oorgenoeg kos. En hier sit ek en vele vreet met die varke. Ek gaan teruggaan na my pa se huis toe. Daai is soet. And I will dwell in the house of the Lord. Okay. Maar ja, sak is aan. Hy sê, you sit down, but as a judge, in ambush, or in quiet. En dis soos hy quiet hou. Weet as jy nou nie kom bystaan by die ketel, iemand anders kom in, en jy sê skielik hallo, dan kan jy agterkom of hulle tot verkeerde gekom het of nie, wat hulle volg het. Hey? Wat sê jy, Jessica? My maat sê jy nie gaan die lewe hê. So nie. Né? So. Hy net wat jy sê is jy skrik. Nou so nou staan jy nou nie kom byt, nou weet niemand van jou mens skielik. Hallo, wat? Jong tog. Ja, kyk op sê ek iets. Né? En quiet. Sit down you. Yes, 'n paar manne wat lyk wel kon weer na toe gaan. Wat wil jy doen? Nee. Ja, waarom?
Nee, ons kry mekaar te ontmoet. En my oproep inside jou voet. Hoeveel ek nie gaan nie. Net trek mekaar, as ek reg moet begin stop. Amper wat ek al weet. Amper. Maar die Here gaan leer vir jou om tot te sit. As jy vir die vyand hou, is tot. Dan is nie van jou weet. Dan jy moet spring. That's all. Sit stil, mooi. Net so. Reg vir aksie. Dan sê hy, to remain, to settle. En dan sê hy interessante ding, om te trou. As die Here my spaar, dan 5 maande, en 30 jaar, my vrou kook gelukkig baie goed. En my laaitie sê, ek getroud met die 2 keer. Hy het haar gehoor, en sê al, you can be happy, or you can be right. Die keer is dat jy moet van. Ek kan of reg wees of gelukkig wees, ek kan nie altyd wees. Dwel, om te trou, om te besluit, ek gaan hier bly vir die res van my lewe. Al gebeur wat. Dis wat jouself beteken. So om te gaan sit en te bly. Om daar in die hoekie weg te kry, en saggies te wees, tot die regte oomblik, dat jy kan uitspring. Tot die regte oomblik, dat jy die vyand kan aanval. Om nie vroegtydig te wees, voortydig te wees. Om nie te hastig te wees, om rustig te wees, om te gaan sit. Wat sê hy dan? Hy sê, the earth is the Lord, and all its fullness. Ons kan baie keer deurhaastig te doen voor die Here uitgaan. Ons wil goeie sien gebeur, hardloop ons doen ons dit. Ek weet dit al hoor nie. Ja, wat is ek probeer maar die Here help. Lyk my adres gegee. Help ons maar. Abraham het ook probeer om maar die Here te help. Ismael, nou te moeilik. As hy net gewag het, as hy net gejaag het, dan sou hy die plan van die Here gesien gebeur. Want hy probeer hy die Here help, met Ismael. Partykeer probeer ons die Here help, ons spring in die plan, voor die tyd is om in die plan te spring. Want Jasaf beteken, the world and those who dwell in it. The earth is the Lord, and all its fullness, the earth and those who dwell in it. Die wat rustig op die Here sit en wag. Wat bereid is om die Here te vertrou en te sê, Here, al lyk dit soos 'n storm hier om my, ek gaan op U wag. Maranatha, kom Here Jesus, kom, ek gaan wag totdat raai as daar. Amen. Amen. To endure, to stand, habitation. Hy sê self to haunt.
Hebreërs het baie keer daai woord gebruik om te sê to hom. Ek weet julle welpas hulle nie dit nie. My ouma het glo. Dit is wat jy kan glo. Dit is wat jy kan. Nou mense wat met jou praat en wat dit dit is nie julle glo dit nie wel. My ouma. Jy kom by 'n plek, jy stap in 'n huis en dan moet jy hier. Daai woord, dit staan. Daai moet die omvang. Dis asof hy sê, asof die Here sê, die hele wêreld behoort aan hom. Alles wat gebeur, alles wat in 26 gaan gebeur, behoort aan die Here. Maar is jy bereid om te jouself? Is jy bereid om by die Here te gaan sit en te wag dat hy sy ding doen? En nie vooruit te spring te probeer jou ding. Ek sal in die huis van die Here bly tot aan lengte van dag. So, beteken, en 'n veilige rusplek. Vind jou vrede in die Here. Vind jou rus in die Here. Vind jou krag en by die Here van. Gaan na die Here toe met wat jy is, wat jy het, wat jy kom. Kry jou krag by die Here. En glo dat die Here is 'n beheer. Al sê die regering wat, al sê die nuus wat, al lyk dit of die weer wat sê, die Here is 'n beheer. En as ek en jy bereid is om by die Here te gaan sit, te gaan jasam, te gaan sit by hom, te gaan bly by hom. The earth is the Lord's and the fullness thereof, and those who dwell in it. Those who jasam there. Die wat daar rustig wag, dat die Here sy kom. Okay. Ek is maar 'n singer, ek like sing. So baie moeilikheid gekry dan. Loop ek in die gang na by die skool en sing ek en net staan in die ry. Kom. Ja, baie moeilik. Ek kon nie stil sit of stil bly nie. Dit was baie moeilik. Rustig te wees by die Here. Op hom te wag, te sien, hy is. Want die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels, soos die arend. Hulle hardloop, en hulle word nie moeg. Hulle wandel, en hulle word nie man. Die Here. Ja. Jy wil die Here vertrou. Want iemand wat nie die Here vertrou nie, kan nie wag nie. Nou sal alles kry weer sê. Om Gerrie het vir my gegee daar aan die Kaap, hy dan gesê, so hy het glo in jou. Wat beteken om te glo? Om te vertrou. Die wat wag, die wat die Here vertrou, sal wag. Dat die Here sê, go. Verstaan jy sit Dawid en die een van die Ite, Amalekite of die Midianite of een van die Ite, daai een van die Palestynse. Hy is besig om Israel nonsens te gee. En Dawid het nou al 'n paar slae geslaan. Goliat lê daar in die veld. Hy het 'n paar slae agter sy rug. Hy het die merke om te wys. Hy kan oorlog voer. Hy kan hierdie ding wen. Maar hy gaan sit by die Here. En hy sê, Here, ek beweeg nie tensy U saam met my gaan nie. En hy doen 'n interessante ding. Hy sê, Here, as ek so die geritsel in die blare hoor, dan weet ek U gaan saam met my. Hoe gaan die Here nou geritsel in die blare? Want daar is vraag.
Dawid sê, Here, ek wil weet jy gaan saam met my, anders gaan ek nie. En die Bybel sê, die Here het dit gedoen. En die blare wat rits op die weet daar, dat Jesus nou met die stap hulle uit en hulle vat jou en hulle wen die oorlog. Want hy het gesit en wag totdat die Here sê, nou sê. Moet jy nou daai werk vat? Moet jy nou trou? Moet jy nou daai pensioen uithaal? Wat moet jy nou doen? Jy moet wag dat die Here sê, nou is die tyd. Dan doen jy dit dadelik. As die Here sê, dan doen jy. Dan sal dit sien. Wat jaag jou? Wat hou jou wakker in die nag? Alweer die staan hier. 17 keer opstaan. Nog nie dood, want manne kan ons slaap nog weer, ons weet. Ons weet van dit. Nee, ek glo dat baie opstaan. Wat jaag jou op in die nag? Wat hou jou wakker? Wat het jou bekommer? Waarom bekommer jy jou? Nou is dit die eerste teks gelees nou. Vers 4. Vers 6. Wees oor niks besorg. Maar in alles met smeking en danksegging laat julle vergeet bekend word. Praat met die Here oor waaroor jy droom. Praat met die Here oor wat jy soek. Die Here sal nie kwaad word vir jou. Die Here is nie geïrriteerd met jou omdat jy sê jy soek 'n nuwe kar. Daar is nie goed wat die Here plan nie. Dit is nie vir die Here moeilik om te doen. Die moeilikste ding is vir my en jou om die Here te vertrou. Om te sit en wag totdat die Here sê, nou is die tyd, gaan. Doen dit nou. Die wat op die Here wag, vir die nuwe kar. Vanoggend, terwyl dit nog vanoggend is, nou lang aan van die vanmiddag raak. Maar terwyl dit nog vanoggend is, sê die woord van die Here. Die Here is goed. En sy trou van geslag. Die Here se goedheid is elke oggend nuut. Sy goedheid, sê die skrif op 'n ander plek, is geweldig. Psalm 117, dit staan ons by. Psalm 117. Die trou van die Here, van geslag, sy goeie tierenheid, geweldig. Bly by die Here. Gaan soek. Daar by die Here. Gaan terug na die plek waar jy jou krag vind. En dan, weet, die Here is in beheer. En hy weet wat die tye doen. En hy weet wanneer om weer te sê, nou. Die Here het. Ek doen nie graag iets. Ek probeer om het reg te kry. Nie altyd, nie so vinnig iets te doen voordat die Here my sê. I'm still working on it. Ek werk op dit aan. As ek aan werk, tot die dag dit loop. Maar, hier is die plan. Ek wil graag doen met die Here. Die Bybel sê van Dawid in Handelinge 13, hy het alles gedoen wat die Here daai is mooi. Dus as ek dit sê, ek kan vanoggend saam met jou bid. Ek wil saam met jou bid en vir jou. Ek wil graag vir jou bid, maar ek wil graag saam met jou bid. En die woord sê, geloof. Geloof in sy hart. Vertrou. Dis nie iets wat ek kan jou sê, vertrou in my. Jy moet my vertrou. Jy moet besluit.
'n deel van wat ons gelees het. Daai Yazan beteken om te trou. Vind jou rus in hierdie plek. I will dwell in the house of the Lord forever. Maar dit vat vir jou om te trou. Dit vat vir jou om ons as leierskap te vertrou. Ons moet die Here vertrou. Ons het baie groot verantwoordelikheid. Ons doen verantwoordelikheid vir almal. Die Here gaan vir my vra oor al hierdie metode. Groot verantwoordelikheid. En daarom is dit vir ons moeilik baie keer om besluite te neem. Sê, wat kan ons doen, wat kan ons nie doen? Maar ons moet by die Here hoor. Jy moet op die Here hoor. Die Here is my hartie. Is nie my rusplek. Is nie my fontein. Maak jou fontein. Weet dat die Here sê, hy is getrou. Hy sal jou nie teleurstelling. Nee? Dus ek kan maar bid. Dan gaan ek bid vir ouens wat siek is. Dan bid vir ouens wat swak is. Dit gebeur in een van die jare. Kom jy net begin. Net wat begin. Ek is wel. Aan ouwe. Ek is wel gaan maak. En dit was het. Ek sien kans in die jaar. En die Here het mooi goed gedoen. Maar as ek dit bid, die skrif sê, ek en jy moet ons amen daarby toe. Wat beteken amen? Ek denk so. Geef my hand op, Here. Dan hou jy. Ek is saam met jy hier. Dis wat amen. Ja, ek is saam met jy. As ek bid vanoggend vir jou en ek bid vir siek is en jy sê wat siek is, dan steek jou hand, Here ek siek. Maak my gesond. Here my bene is seer. Here my oor. Here my ore. Dan sê jy amen. Die feit dat jy dit nie sê nie, beteken nie die Here kan dit nie doen. Die Here het nie jou nodig om jou gesond te maak. Maar as iets wat gebeur wanneer ek en die Here saamstem. So when I pray that, I invite you to join me. The Here is okay. Sy glorie. Nee, oor en uit. Ja, hy is agter ons. Hy is agter. Prys die Here, hy is agter ons. Hierdie was 'n taai ene van my. Ek is bly hy is daar. Ek is bly hy is daar. Right. So. Dis die lekker ding van goed wat klaar raak. As ek nie dit kan begin. As die nag donker raak, dan weet ons, nou kom die son op. En dan sê hulle, dit is die donkerste net voor die son opkom. Ek het nog nie so opgehou nie, maar hulle sê dit werk so, dat is die heel donkerste net voor die dag. Ek het dan al 'n paar keer die dag gesien breek. Ek het die voorreg gehad om dit op die Drakensberge te beleef, saam met my pa, gaan stap, en daai oggend word ons vroeg wakker, en ons kom uit die tent uit, en toe is ons voor die wolke. Daar, check ons in, en ons kyk so oor die wolke, en son kom so op. Dit is ongelooflik. Mens moet hier en daar in jou lewe, 'n sonsopkom doen. En jy moet ook 'n sonsondergang doen. Al by my op die plaas is die son so sak en alles word so rooi. Dat is mooi. Baie welkom vanoggend. My voorreg, baie dankie vir Dani, kerkraad, ouens, wat my toelaat om hier te wees vir julle vanoggend, dis my groot voorreg. Ek is baie dankbaar ek in die jaar saam met julle mag.
So, as jy nou kom, as jy nou een ding kon kry in 2026, wat sal dit wees? Nou niks, daar is nou nie, geld is nie 'n issue nie, tyd is nie 'n issue nie, ouderdom is nie 'n issue nie, niks, daar is nie, jy weet, gesondheid is nie 'n issue nie, daar is niks nie. As jy nou vir een ding kon raai, in 2026, wat sal dit wees? Weet dan nie, waar blyk dan nie? Okay, dis goed. Alright. Nou, wacht ek nie, ek wil nie waar dit nie, jylle leid dit hier. Ek het nog 'n paar goed om te doen. Nou nie waar dit te doen. Ek het nog 'n paar goed wat ek wil doen vir jy. Alright, so kom. En die jongens, as jy een ding kom kry, is jou kans hoor. Jy hoor jou. Dink nog, kan jy weet nog? Kom aan, as jy nou een ding kom kry, Nieuwe leven, nieuwe aarde. Waarom ben je 10 begrijpen? Ja, man. Nieuwe leven. Dat is aan. Oké. Alright. Gezondheid. Daar is goud weg. Dat kan ik niet. Nee, daar is Kom aan, wat as jy kom kies, as jy enige iets kom kies in die wêreld. 2026. Wat sal dit wees? Okay. Weet jy wat? Kom aan. Wat sal jy sê? 2026. Enige. Dit is julle wil hê om dit te sê. Ek nie vir die hele proses wat my kom. It's like that, like the outfit, beer can do it, beer can do it. En beter kan doen. Ja. Hoor, daai is 'n gevaarlike goeie wet. Klaar. Want Romeine 10 sê geloof kom uit die gehoor. En gehoor kom uit die woord van God. Ja. So as jy kan hoor. Yes, man. Kyk. Kyk hier, né? En die musiekwêreld daar buite. Die cheap seat agter. Okay, so dan met cheap seat, wat sê julle? Kan ek nie, kan ek nie. Ek kan aftree by die keel kan bly. Ek het al dit sê. Ja, nee, maar daai is die lekker ding van die see. Lekker om te gaan kuier en van die huis toe gaan. Ek het vir 'n jaar lank op die see gebly. Loop afstand van die see af. Ek het net 3 maande in die woord aan en gaan nie meer see toe nie. Nee, kyk. My pa het op, hulle wil Kaap toe. Ja, hulle Kaap toe, ja. Maar jy nou, op 'n langere terugtransval. Ja, man. Die Kaap en die see. Ja, wat is dit? Ja. Or not, you should tell go. I don't follow that. Okay. Die woord van die Here sê, Filippense 4 vers 6, maak julle begeertes in alles, teken en danksegging by God bekend. Amen.
begeerte. Wees ek reg? Nie? Jou mooi gedagtes vir daai kerk ding wat jy sê, van sê, laat julle begeertes, kom ek lees met julle woord vir woord. En hy sê, ek lees anders. Voor my lees nou in Brits. Nou nie in Brits. Filippense 4, dit is Afrikaans. Wees oor niks besorg nie. Dit wil hy begin. En dan sê hy, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Verder, broer, alles wat lieflik is, alles wat loflik, as daar enige eer, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat deeg het, watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit en die God van vrede sal by julle. Goed. So, okay, jongen. Terug gaan daar. Die woord van die Here sê, God ken my en jou hart. En hy ken ons diepste begeerte. Hy weet wat ek en jy sê met ons mond, maar hy weet ook wat ons dink. Hy ken daai goed wat jy vir niemand sê. En ons het nou gesing, sê God is goed. God is so good. He's so good to me. En ek gaan jou aanraai om daai twee skyfies van daai song, hoor my, daar ek nog kyk. Weet jy wat? Nee? Daai twee prentjies uit jou kop uit te leer. Hy sê, I am blessed. I am gold. Nice. I am healed. I am whole. I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with His power. In Jesus' name. Knowledge for the glory of Jesus. Jy sien, ek en jy, dit gaan nie oor ons nie. Net, dis hoekom ek jy nou vra. As jy vir enige iets kon wens in 2026, waarvoor sal jy wens? Dan is ons baie keer geneig om bang te wees om te weet te sê wat ons wil hê. Wat ons nodig. Want sê nou dit selfgesentreer. Sê nou dit is vleeslik. Sê nou dit is wat is my tema vanoggend? Dit hulle julle laat weet. Ja. Ja. So wat is dit? Is dit? My laaitjie het begin. Hy wou siviele ingenieur. Hy kon 'n volle beurs gekry het by Fortune Universiteit vir al sy studies en al sy goeders.
om siviele ingenieurswese te slaan. So hak sy kop by Veearts en Heidman. Ons laat die veearts uitkom plaaspunt, die donkie kom kastreer, die veearts kom aan sonder iemand om te help. Ons sê nie, maar nie, ons is genoeg mense, ons is genoeg. Ek wil my 2 kinders, ek is daar, my vrou is nie, sy is nie in die kerk. As hy goed sien, het is nie lang gevat nie, so net begin doen, gaan sit jy maar dan langs die bak, ek maar net nie, as het liever by die huis. Hy is useless as dat bloed is. Maar ek is daar, Mikaela is daar, Reinhard is daar, Janai is daar, ons met my skoonsisie se dogter, skoonsisie is daar genoeg hande. Reinhard help. En al besig om sê, die kom te maak, jy nou maar gedink aan geld in. Ja, die wil ek net seker is die wat doen. Ek sê kop het geld in, nou gaan ek geld in. Maar nou sê ja, want dit is nou Desember. Jy moet al in Oktober, jy moet al in Augustus tipe dit aansoek doen. En dan hoor jy of kry jy kering en dan en wat. Maar nou kan hy ook nie. Hy kan nou nie meer aansoek doen nie, want die aansoek is verlang op besluit. En hy besluit wel, hy gaan 'n gap jaar vat. Hy gaan rondom en werk en verkeer gaan. Hy kry 'n werk daar by Molari, die ou kanyn, en hy werk daar op die plaas. Ja, die beeste spuit die beeste, mis die beeste spuit homself in 2 keer, 3 keer, whatever, ja, in die hospitaal, dis nie meer aarde, die kind, weet maar, hy werk vir 'n jaar daar, tussen die beeste, en hy laat die groot diere, en hy is so baie, hy gaan vir jou in huis vat, en hy kry nie kering. Het werk van baie keer, so as jy 'n man is in Suid-Afrika, dan kry jy nie kering met die keer, baie keer. So nou gaan hulle almal moet BSCV kinders swat. So nou gaan swat hy BSCV kinders vir die eerste jaar, miskien dan kan hy weer aansoek doen vir jaartenny in daai jaar, en dat jy weer kan, blijkbaar. Okay. Terwyl ek weet van die swat, besluit hy sê hy gaan nie jaartenny doen. Hy like nie, hy wil nie hondjies en kuitjies en haasies en slangetjies en goedjies. Hy hou van beeste. Ek wil ons het beeste op die plaas. Hy like van die groot goed meewerk en die donkies en die hy gaan sy BSCV kinde klaar maak en dan gaan hy. As ek kan hy praat nou dan, sê hy, ek dink ek. En maar hy is verkeerd. En maar hy is gemis. En maar jy laat het sê. Wat is? Wat is ek gemis? Wat is ek kyk na 2026 en ek mis het? Wat is ek kyk na alles wat in 2025 gebeur het en ek sê ek gemis? Keer. Wat as jy dit mis? Okay. Wat jy by ons lees my sal. Ek is seker af van julle ken hierdie skrif. Uit julle kop. Ek gaan 2 gedeeltes lees. Psalm 23. Julle ken hom baie. Meeste van julle kan hom opsê. Mooi. Ek ook maar net 'n liedjie sing. Ek kan hom sing, dan ken ek my kop uit woord. Raak maar. Die Here is my Here. Niks sal my ontbreek. Hy laat my neerlê, groen by die vel, maar waar is waar is, lei my. Hy verkoop my, hy lei my, die spore van gerechtigheid, om sy naam ontkom. Baie wat is gesing? Highly favored, anointed, filled with the spell for the glory of His name. Nee. Om sy naam ontkom. En dan? Al gaan ek deur 'n dal van 'n dal van dood of 'n dal van doodskade? Wat is 'n doodskade? Jy al gedink aan? Wat beteken? Ek was dan die verrassing. Dis ek wat beteken vir die dood van die dal van doodskade. Ek het dink van jy dit is beter van. Maar ek was daar besig om na gat te val, die Here my daar uit te neem. En dit is ek verseker.
Waar kom jy skade weer? Ika. Skade weer. Hoe kry jy 'n skade weer? Kijk aan lig. Oh, julle jong mense, kom, verduidelik vir ons, hoe werk skade? Want jy kan nie niks sê in die kerk nie. Waar kom skade weer vandaan? Maar jy ken hierdie. Waar is skade? Waar is skade? Okay, dat is skade. Waar kom skade weer vandaan? Ja, maar jy het nog nooit uit moet jy voet in die muur. Ja, wat dink jy dan daarvan? Jy het net wel wat kyk na my, of jy dit gaan doen. Stel op nie. Ek het baie meer gekyk. Waar kom skade weer vandaan? Wat lig aan daai kant. Daar is lig nodig vir skade weer om te wys, nee. As jy die ligte afsit, waar is die skade weer? Dan is daar nie skade weer. Okay, so as dit sê, daar's 'n doodskade weer. Wat beteken dit? Dan moet ergens 'n lig wees. As ergens lig, maar dan sê, dis hoe daar skade. Al gaan ek deur die dal van doodskade weer. Ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U sorg en U stap en vertroos my. En dan waar hy taal voor my aangesig teenoor my sê. U maak my hoop. My week. Dan? Daar is wat. Net goedheid en guns. Net goedheid en guns sal my volg. Al die dae van my lewe. En dan hy sê, bly tot in die julle staan 3 van het opstel. Dan begin die Psalm 23 met die mooiste ding. Nou ek ken die Psalms is nie aan mekaar gelink, dis nie soos die evangelie, dis eintlik 'n storie. Dis nie soos die briewe van Paulus wat hy eintlik vir 'n gemeente skryf, maar kyk hoe mooi werk hierdie twee Psalms saam. Want hy sê, net goedheid en guns sal my volg. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and surely goodness shall follow me all the